Gaan dit goed vanoggend? Nee, ek kan net so ek sal met die monitor verstaan. Gaan dit goed vanoggend? Daar is hy. So wie van julle gaan nie weg nie? Julle almal jok, want ons gaan vanoggend op 'n Christen safari. Ek het goeie nuus vir jou wat ek op ons nog op vakansie te hou nie. Vanoggend gaan ons vakansie doen. Is julle reg? Is julle reg? Amen. Okay, so wat het mens nodig as jy op 'n safari wil gaan? Wat het mens nodig as jy op 'n safari wil gaan? Right, jy het die regte klere nodig. Is dit reg? Jy het die regte klere nodig. 'n Safari pak. Daar's hy. Jy het 'n safari pak nodig om op 'n safari te gaan. Toerusting, kompas en kaart. Jy moet dan weet waartoe jy gaan as jy by die safari wil gaan. Is dit reg? Dit help ook nou nie, ek sê weer ek gaan op 'n safari en ek begin net stap en ek weet nie waartoe ek stap nie. Is dit reg? Yes, jy het 'n kompas en 'n kaart nodig. Dan is dit belangrik, jy moet weet wat se reg jy het. Wat is die customs? Wat is die gewoontes van die plek waartoe jy gaan? Wat is jou regte nou? Wat mag ek en wat mag ek nie? Want ek sê nee. Wat is jou doel met hierdie ding? Hoekom wil jy op safari gaan? Wil jy gaan blommetjies kyk? Wil jy 'n panga vat en gaan bosse slaan? Wat? Hoekom wil jy op hierdie safari? Wil jy net wegkom? Wil jy nie stilte hê? Wat is jou doel van hierdie safari? En dan, wat is jou eindpunt? Wat is jou ETA? Wanneer gaan jy daar wees? En waarheen gaan jy? Want jy sien, as ons hierdie goed nie weet nie, dan gaan ons nie op 'n safari gaan. Dan gaan ons net gaan. Of op 'n onbeplande safari gaan. Dan gaan ons safari, baie dinge kan in 'n safari. Ek weet nie of ek dit reg uitspreek. Stefan sê die dit anders as hy. Dan gaan ons safari heel wat anders te wees as wat ons verbeel het. Dit gaan wees. Nou, die Christen safari. Stel julle voor, en dan gaan dit nou 'n bietjie vroeg inbring, en julle gaan eers later weet wat van hoor. Stel jouself voor, as jy 'n Christen word, is dit soos jy by die stad Eldorado. Wie weet wat die stad Eldorado? Dis die stad van goud. Dis 'n stad wat volgens die legendes net uit goud gemaak is. Nou ons Christen safari is vandag om by hierdie stad van Eldorado uit te kom. Nou niemand weet presies waar is hierdie stad nie. En ek gaan hierdie ding wegsteek. Woe! Dan weet ek ja. Ek nie eens 'n panga nou. Niemand weet waar is die stad nie. Niemand ken presies die pad nie. So jy gaan nodig hê om jou kaart en jou kompas te gebruik en jy gaan 'n bietjie soek. Miskien 'n bietjie bossies stap om by hierdie stad uit te kom. Nou, kom ons gaan na Genesis 1 toe. Nee, ja, Genesis 1 vers 1. Daar staan God het die hemel en die aarde gemaak. En toe eendag, kan ek maar afkom van die program, is dit oral? Okay, dit die heilige klop nie boon. Nou wil ek julle net gou vir jouself iets vertel. God se gees sweef oor hierdie ruimte wat hy geskep het. Hy sweef die dag en nag. En hy sien die aarde. En sy hart spring. Want hy het 'n droom vir hierdie aarde. Gisteraand het hy gedroom oor hierdie aarde. Hy het vanoggend opgestaan en hy het hier gaan sweef om hierdie aarde te kry. En dan sê God hierdie woorde. Laat daar lig wees. En ewe skielik is daar lig. En hy sê dit is goed. Maar dis nie sy droom nie. Verder gaan hy dan sê, laat die waters in die see skei, die waters in die grond skei. En hy sê dis goed. En dan maak hy visse en dan maak hy plante. En so skep hy die aarde in 7 dae. En elke keer as hy klaar is, sê hy dis goed. Maar op die 6de dag kan hy nie meer wag nie. God kan nie meer wag nie. Want nou vir 6 dae vandat hy begin droom het oor hierdie aarde,
gaan hy uiteindelik die rede hoekom hy die aarde geskep het, maak. En hy sê, kom ons maak mense, na ons beeld, en as ons verteenwoordig. Sien, God het hierdie droom, en hy maak hierdie droom waar, deur vir die mens, 'n plek te maak, om te kan leef. En elke keer as hy iets gemaak het, sê hy, dis goed. En aan die 6de dag, dan maak hy die mens as sy verteenwoordiger. En as sy beeld. Nou, verteenwoordiger. Ons praat nie meer van verteenwoordigers vandag, maar ons praat van reps. Is ek reg? As jy nou vir my sê, maar ek is 'n verteenwoordiger, kan ek dink, wat doen jy? Maar as jy vir my sê, jy rep, dan weet ek presies nie. So ek gaan nou praat van reps. Nou as ek vir appel gaan rep, Apple, nie appel, Apple. As ek vir appel gerep, gaan ek 'n karretjie met appels op. As ek vir Apple gaan rep, dan gaan hulle vir my 'n Apple iPad gee, en hulle gaan vir my Apple selfoon gee, en hulle gaan 'n Apple sticker op my kar plak, en hulle gaan vir my Apple hemp gee, en 'n Apple golfstok. Want wat ook ek al doen, moet ek hulle naam uitdra. Moet ek hulle naam verteenwoordig. Maak dit sin? So God maak ons om hom te verteenwoordig. God brand my en jou met sy stickers. Soos wat mense bees brand, as dit jou bees is met 'n warm yster, so brand God ons. As hy met die skepping, toe hy ons maak, toe maak hy ons. Maar hy brand ons nie, hy laat ons soos hy lyk, in sy image. Wat is image in Afrikaans? Beeld, na sy beeld. Ons lyk soos God. Ons lyk soos God. So in hierdie perfekte droom wat God gehad het tot ons, in hierdie perfekte wêreld wat hy vir ons geskep het, maak hy dat ons soos hy lyk, sodat ons hom kan verteenwoordig. So ouens, in hierdie Christen safari, moet jy weet wat sy reg is. Jy het die reg dat God jou gemaak het. Die skepper van alles, het alles gemaak vir jou, vir my, vir ons. Ons het God agter ons. Right, nou jy dat my sê, maar die sondeval. Ja, die sonde het gekom en ons het geval. Die sondeval, die slang kom en hy party vir Eva, sy moet van die vrug eet, en gaan hom maak soos God. Dit gaan hom nie doodmaak nie. Dan gee Eva vir haar die appel en soos van altyd sê, wie kan 'n maal vrou weerstaan? En dan eet haar van die appel. En dan weet julle nie, terwyl God die slang straf, beloof hy vir die mensies. Hy beloof dat daar iemand kom, met die vrou se nageslag, wat die mag van die sonde terwyl God die slang straf, beloof hy hoop vir die mens. Beloof hy herstel vir die mens. So jy mag dalk kom en sê, ja, God het my so gemaak, maar die sonde van alles verander. Nee, in sy straf beloof God vir ons hoop. Dan straf God vir Adam en hy sê, jy gaan met jou hande moet werk, jy gaan moet tuin doen. En hy straf vir Eva en sê, jy gaan swaar kinders kry. En dan straf hy gesamentlik, want hy sê vir hulle dat uit die tuin van Eden gaan. Maar daai straf is eintlik nie 'n straf nie. Daai straf is eintlik hoop vir 'n hopelose lewe. Want God sê daar so in vers 24, 23, 24, sê God hierdie, hy sê, laat ek die mense in die tuin uitvat, want as hulle van die vrug van die lewe moet eet, sal hulle vir ewig in hulle sonde leef. Baie keer, as ek vir ons voel, God straf ons. Maar in God se straf sal daar altyd vir ons hoop wees. Hoop vir beter. Hoop vir beter. Beskerming.
verbeter toekoms vir ons en vir ons kinders. Amen. Hoekom? Want God is liefde. God is liefde. Daar is nie maar nie. God is liefde. En sy liefde is genoeg. Want in sy liefde het hy die droom gehad vir die aarde. En in sy liefde het hy die aarde geskep vir ons. En in sy liefde het hy ons geskep. En in sy liefde het hy vir ons hoop gegee met die straf van die sondeval. Dan gaan ons nou gou 'n bietjie vorentoe in hierdie safari na Abraham toe. Dis ek reg nie. Ek moet seker dan na my notas ook. Na Abraham toe. En dit sal wees in Abraham 8 en Genesis 12, die Abraham 12, nie, dan weet jy se Abraham 12. Maar as jy hom kry, asseblief, dan is dit goed. In Genesis 12 roep God vir Abraham. Nou moet ek ook in Genesis 12 se kry. So, want is belangrik. Kom ons lees nou daarso. Genesis 12. Die Here het vir Abraham gesê: "Trek uit jou land uit, weg van jou mense en jou familie, na die land toe wat ek vir jou sal aanwys. Ek sal van jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak. En jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wie jou vervloek. En jou sal al die volke van die aarde geseënd wees." God roep vir Abraham met hierdie woorde. Nou eerstens wat ons moet weet is, God seën vir Abraham. Maar hoekom seën God vir Abraham? Sodat hy vir die nasies 'n seën sal wees. Hier leer ons iets van God se karakter. God seën ons nie net, of sy mense nie net, die wat hy geroep het. Nie net nie. Hy seën ons sodat ons vir die nasies 'n seën kan wees. Hy seën ons sodat die nasies 'n seën kan wees. En wat sê volgende? Jy moet 'n seën wees vir die nasies. OK. Dan gaan 'n bietjie verder. Dan sê God in Genesis 13 nee. Ja, in Genesis 13 beloof God dan vir Abraham 'n seën. Sy eie nageslag. Dan hierso het God en Abraham in Genesis 13 'n gesprek. Want Abraham vir God iets sê soos, maar God het vir my gesê, ek gaan jou seën en al hierdie dinge, maar ek het nie eens 'n kind nie, en my vrou sal stophou. En dan beloof God vir Abraham 'n nageslag, sy eie nageslag, Isak. En dan in Genesis 17, maak God die belofte 'n verbond. Wat die bewys is dat die besnydenis is dan die teken van die verbond. Dan sê God, hierdie nageslag van jou, hierdie Isak, gaan my volk wees. Gaan die mense wees, gaan my mense wees. Nou nêrens het God se plan verander nie. Israel se doel is om 'n lig te wees vir die wêreld. Israel se doel is om 'n lig te wees vir die wêreld. Israel se doel is om 'n seën te wees vir die wêreld. Israel se doel is om te wys dat daar net een en 'n ware God is. En dit is die God van Abraham, Isak en Jakob. Dan is dit ook met dit verder loop, is Abraham se seun is Isak, Isak se seun is Jakob, Jakob word Israel, Israel word die uitverkore volk van God. Is dit reg? Is jy nog met my? Want ons nou verby die bonusdag. Nou, skiep ons die hele paar op hierdie safari. Nou is dit die koms van Jesus Christus. En met die koms van Jesus Christus word die belofte wat God in Genesis 3 gemaak 'n waarheid. Uit die nakomeling van Eva kom Jesus en in hom, as jy in hom glo, dan het die straf, die sonde nie meer hou vas oor jou lewe nie. Nou ouens, as ons nou hierso by die stad van Oudtshoorn. Ons het nou ons panga gevat en ons het hierdie bosgroot kamp. En ons het gesien, ons het God aan ons kant. Ons het gesien God het 'n doel met ons. Nou is ons by hierdie stad, Oudtshoorn. Met hierdie poorte, goue poorte. En as ons sê,
Jesus, ek glo, U is my redder. Dan gaan ons by hierdie poort ingaan. Is ek reg? Dan kan ek ingaan by hierdie poort. Nou is ek gered. Ons het aangekom by die stad. Nou is ek gered. Wat nou? Wat nou? Het ek my bestemming bereik? Het ek nou my bestemming bereik? Of my Christen safari? Of begin my safari nou weer? Ek sal graag antwoord te lees. Kom. Hoekom begin hy nou weer? Dit is wanneer hy aangekom. Hoekom begin hy nou weer? Die toegenis word ja? Jy is nou by die gang. Jy het nog nie die gang nie. Jy sê jy het die potensiaal om bitterryk te wees, maar jy is nog nie, jy is hard. Jy het nog net potensiaal as jy by die poorte kom. Jy het nog net die potensiaal as jy by die poorte kom. So om te sê, Here, ek glo nie, is nie die ultimate nie. Dit is die begin van die potensiaal van 'n beter lewe. Dis die begin van die potensiaal van 'n beter lewe. Soveel keer kom ons en ons sê, Here, ek wil hê, dan hardloop ons by elkaar en ons vat 'n blokkie goud en ons hardloop net weer by die poorte. En dan dink ons, joh, dit is lekker om ons Christen te wees. Ek het 'n blokkie goud. Woe! En dan kom ons agter soos wat ons almal weet, goud en geld beteken niks nie, want dit vloei so deur jou vingers. Wie weet nie hoe dit voel nie. En dan staan ons weer by die poort en dan dink ons, moet weer 'n kans vat. En dan hardloop ons dan weer en ons skryf 'n blokkie goud en ons hardloop weer, ek dan, woe, dit is lekker om Christen te wees. Dan mis ons die punt. Dan mis ons die punt van Christendom. Dan mis ons die punt van Eldorado. Want Eldorado is 'n stad van goud. Goud vloei in die riviere. Die strate is van goud gepyp, die bakstene is goud, die dakke is goud. Daar is nie 'n tekort van goud nie, die stad is goud. Maar ons dink wat met ons gedagtes is nie myne nog nie. Ek kan net ingaan en gaan bietjie vat. Want ons verstaan nie, God het ons gemaak om inwoners van Eldorado te wees. God het ons geskep, hy het ons gedroom om inwoners van Eldorado te wees. Nou gaan julle vir my vra, maar hoe Christian, hoe word ek 'n inwoner van Eldorado? Nou is ons by Johannes 3 vers 16 nie, Galasiërs 3, 26, 27. Met ons dood word ons bekleed met Christus. Jy moet die regte klere aan hê as jy op 'n safari gaan. Bekleed jouself met Christus. Trek Christus aan. Toe God vir Abraham roep, toe trek Abraham God se woord aan. Toe trek Abraham God aan, want Abraham glo wat God sê. Abraham trek weg, Abraham doen wat God sê. En omdat Abraham God aantrek, trek God vir Abraham aan. En Abraham word die vader van die gelowiges. Trek Jesus aan. Glo wat Jesus sê. Doen wat Jesus sê. Dan gaan jy deel word van hierdie stad. Dan gaan jy deel word van hierdie stad. Nou as ons Jesus aangetrek het, is dit baie belangrik om dit te doen. Dan is daar geen verskil meer tussen man en vrou, slaaf en vryman, ryk man en arm man. Want nou is ons almal inwoners van die stad Eldorado, die goudstad. Daar kan nie meer onderskeid wees in hierdie goudstad nie. In liefde kan daar nie meer onderskeid wees nie, want liefde sê nie ek is liewer, God is liewer vir my as vir jou nie. Daar is nie liewer nie, liefde is lief. As ons almal in die see spring, is geld nie natter as ek nie, want die see is nat. As ek en my vrou kan swem, as ek natter as sy, want sy glo ek daar swem jy, en
ek vir hier so. Maar julle verstaan wat ek sê. As jy in die see gaan swem, inspring, dan as jy nat, Gert is nie natter as ek. Ons is ewe nat. Ja, Stefan is 'n bietjie meer natter as ek, en so dat hy groter is as ek. So, God is liefde. God is nie liewer vir my nie. Daarom kan ek nie op my stand hier gaan en sê, hoor jy sommer, voordat ek hierdie is God liewer vir my as vir jou nie. Nee, ons is dieselfde. Voordat ek 'n man is God liewer vir my nie. Nee, God is lief vir 'n man en 'n vrou, want die wat in Christus is 'n familie, is deel van Christus. Daarom is ons dieselfde. Nou, die wet wat God vir Moses gegee, word dan in presies in dit vervul. Voordat Jesus Christus liefde is, en Jesus die enigste is wat die wet kon vervul, is liefde die enigste wat die wet kon vervul. So, liefde vir jou naaste, liefde vir jou medemens, dit vervul die wet van God. Handel met jou medemens in liefde. Handel met jou naaste in liefde. As ons gaan kyk na Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Handelinge, Romeine, enige van die Nuwe Testament boeke, dan gaan ons fokus daarop wees, dat doen aan ander mense goed. Mag jy offer 'n vleis eet wat aan afgoede geoffer is? Ja, jy mag. Maar as jy broer laat struikel, moet dit nie eet nie. Moet dit nie eet nie. Enige ander gelykenis. Die gelykenis van die verlore jong seun. Hoekom is dit van die verlore van die jong man wat sy geld geërf het en weggegaan het en teruggekom het? Sy broer sê maar hoekom sit jy 'n ring aan sy vinger? Hoekom gee jy vir hom nuwe skoene? Wat se sonde het die broer gedoen? Hy het daar gebly. Hy het nie sonde gedoen nie. Nee, hy het nie met sy broer in liefde gehandel nie. Dis wat hy verkeerd gedoen het. Hy het nie sy broer gegeen om terug te kom nie. Dis wat hy verkeerd gedoen het. Die storie van die tollenaar en die priester wat gebid het, die priester wat gesê het, Here, dankie dat ek nie soos hierdie tollenaar is nie. En die tollenaar het gesê, wees my vergeet, wees my arme sondaar genade. Die priester het homself hoër geag as die tollenaar. Hy het hom nie gedien. Ouers, ons moet imitators, ons moet nadoeners van Christus word. Waar kan Jesus Christus gegaan het hy gedien. Hy het nooit 'n wonderwerk gedoen en hy sê gee my nou al die eer. Kom ons bou 'n kerkie, kom ons maak 10,000 mense nou môre. Woe! Nee, hy het na die volgende stad toe gegaan en gaan dien. Hy het tussen hulle weggesluit om na die volgende persoon toe te gaan en te gaan dien. Dan staan daar so, alles wat Jesus gedoen het hy gedoen tot eer van God. En as ons dan wil deel word van hierdie stad, en ons wil wees soos Jesus, dan moet ons gaan en ons medemens dien. Dit is wat Jesus gedoen het. Dit is wat ons moet doen. Ons moet Jesus gaan wees, en verteenwoordig op hierdie aarde. Nou, is daar hierdie kwessie van sonde. Ouens, vir die wat in Christus glo, is daar nie meer sonde nie. Die een wat Christus navolg en gaan imitate, gaan nie sonde doen nie, want Christus het die sonde gedoen. Jy kan nie sê, hoor ek doen sonde en ek imitate Christus. Want daar is nie sonde in Christus nie. Daar is nie sonde in Christus nie. Nou jy sê, ja, maar ek doen nog sonde, dit is reg, maar jy moet nie sonde doen nie. Hulle praat van die wet van die hart. God kom na jou toe, of Christus kom na jou toe in sy gees en hy oortuig jou van die sonde en jy los dit. Jy doen dit nie meer nie. En dan is jy vergewe daarvoor. As jy fokus is om te dien, as jy fokus is om Christus te wees vir die mense hier buite, sal sonde in elk geval minder en minder in jou lewe word, want jou fokus is al hoe meer en meer Christus se. Nou as ons hierdie gedoen het, dan staan ons net in hierdie poorte van Eldorado. Dan gaan ons in
En ons word deel van hierdie gemeenskap van God. Dan gaan ons in en ons word deel van hierdie gemeenskap van God. En ons begin soos God dink. Renewing of the mind is om te begin dink soos God en Jesus dink. En ons gaan begin optree soos Jesus. En dan gaan die goud nie meer vir my wees nie. Dan gaan ek die goud uitdeel. Dan gaan dit nie meer om die blokkie goud te steel en te sê, woe, lekker om kerk te gaan. Sien, dan is jy sakke vol goud. Dat jy gaan uitdeel en sê, kom saam met my. My Jesus toe. Kom in die stad. Kom in die stad. Dis lekker in die stad. Dis veilig in die stad. Dis goed in die stad. In hierdie stad droom God oor jou. In hierdie stad weet jy, hoekom sing ons? Who am I that you are mindful of me? Want jy weet wat se reg het jy in God, in hierdie stad. As jy wil weet hoe om jou omstandighede te verander. As jy vanoggend hier sit en jy wil weet wat is jou roeping? Wat moet jy doen? Hoe verander ek my werk? Hoe verander ek my land? Word Jesus. Dien jou medemens. Daai wat jy dink, daar's geen hoop vir hom. Gaan bid vir hom. Gaan spandeer tyd met hom. Volgende keer as jy wil klau oor Zuma, bid eers vir hom vir 2 minute. Bid eers vir hom vir 2 minute. Bid dat die Here vir hom verstand gee. Bid dat die Here die regte mense op sy pad bring. En kyk hoe jou lewe gaan verander. As jy begin dien. Want Jesus was gevind tussen die wynsypers en die vrou. Jesus was gevind waar hy nood was, waar hy kon dien. 'n Diensknegt, as ek 'n waiter kry wat vir my kos bedien, dan worry ek nie daaroor oor die waiter se hoofpyn of iets nie. Ek worry of ek kos gaan kry by hom en my moeder gaan kry. Ek onthou die eerste keer ek en my vrou gaan uit en ek onthou sy het 'n jean gehad en ek onthou wat sy kleed tot by sy gehad het. Ons het gaan fliek. Ek onthou wat sy fliek ons gekyk het. Wat ek nie kan onthou nie, sy kan nie onthou die vir ons popcorn en Coke gegee. Of ek het ons die kaartjie verkoop. Want hulle het gedien. Hulle het my aan lekker gemaak, maar hulle was nie gesien. 'n Diensknegt word nie gesien. 'n Diensknegt dien. Daar is 'n spreekwoord wat sê, preek dag en nag van Jesus. En as jy nodig het, gebruik woorde. Om gebed te hê, om hom binne te doen, om God te aanbid, is nie net te kom en te kom sing. Dis om uit te gaan en te gaan dien. En 'n verskil te gaan maak. Kom ons maak ons bid. Jesus, ek sê vir dankie vir hierdie geleentheid. Dat ek gehad het vanoggend om die woord te kan gee. Te kan bring. En Heilige Gees, as daar een begeerte is nou, is dat U sal meer en meer en meer in ons lewens word. En dat ons binne en word. Here, as daar een begeerte is nou in my hart, is dat dit wat ek nie bereid is om op te gee nie, dat U dit sal sag maak, dat ek sal bereid wees om dit op te gee. Dat ek kan word soos U. Here, sodat ek kan gaan en vir die wêreld die buite 'n lig kan wees, wat kan vertel van die een en ware en enigste God. Here, ek bid dat U Gees sal stuur en regtig hierdie woorde wat ek gepraat het, sal waar maak in ons lewens. Sodat ons lewens eer sal bring aan Jesus Christus en God die Vader. Here, sodat ons aangename Gees sal wees vir hierdie wêreld die buite. Dat ons hulle kan nader trek aan U. Dat ons hulle redding kan gee. Om vir die U. En ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Soos God die Vader vir is.